Die hond wat ek demonstreer is Lex. Lex is in Afrikaans geleer. Om haar links te stuur, sê ek vir haar om. Dan gaan sy links uit. Om haar regs te stuur, sê ek vir haar om. Om haar te laat stadig werk, sê ek net stadig. En om haar te stop, is bly daar. Of bly daar lê. Kan haar ook laat terugkyk, wanneer haar skape agtergebly het of op 'n ander plek is. Dan kan jy vir haar sê, bly daar, kyk terug. Sy sal rondkyk tot sy hulle sien en gaan haal. Sy is ook op vluite. Om haar links om te stuur, is dit hierdie vluit. Stopvluit. Om haar na my toe te roep is dit hierdie vluit. Om haar regs te stuur is dit hierdie vluit. Om haar te laat stadig werk is dit die eerste deel van die stopvluit is hierdie. Legs kom hier. Dit is om haar te stop en te laat lê. Sy is die dogter van Fancy Basson se Don. Sy is 'n baie goeie plaaswerkhond. Sy is goed vir alle tipe plaaswerk. Sy is goed op die veld. Sy werk baie goed uit 'n bakkie uit. Sy is uiters goed vir kraalwerk. Sy is baie goed langs die drukgange of om die kraal vol te maak of om skape in die kraal te skuif. Yes.
gaan nou net vinnig Lexus vlyt te deur gaan. Om haar linkste flank is dit hierdie vlyt. Hey. Hy gaan stop vlyt. Klik so. Gaan nou net weer links flank. Is maar rechts de flank. Hey! Ik ga nou net die skelpen eens maar wegjaag. Hey! En dan net links omstuur, bottom. Bottom. Nee, demonstreer, so ek kan net een voertuig, ek ook werk, so ek gaan nader gaan met die bakkie, dan gaan ek gaan met daar die skaal, die kant al aan jou.